We buy cars, big or small, we buy them all. Ons gesels vandag 'n bietjie met Karl Liebenberg van WeBuyCars vir spesifiek oor die aankoopkant en wie hulle is. So Karl, baie welkom, goeiemôre. Baie dankie, François, en dankie vir die geleentheid. Kom ons hoor bietjie WeBuyCars, die aankoopkant. Ek weet daar's 'n verkoopkant ook, maar ons fokus nou bietjie meer op die aankope vandag. Ja. Hoeveel takke is daar oor die land en hoeveel mense werk vir julle en? Ja, so ons het tans aan die aankoopkant het ons so 190, ons tans so 10 ouens in opleiding. So ons gaan 200 ouens voor die einde van die maand in as aankopers hê nasionaal. Ons het 9 takke landswyd en opgewonde nuus waar ons opgewonde is is die Dome wat ons gekoop het. Die Dome hier in Randburg. Nou. Die Dome in Randburg en dis 'n groot uitdaging wat vir ons voorlê want daar pas 1500 voertuie in daai Dome. So dit vir so ons aan die aankoopkant het 'n uitdaging wat voorlê. So ons gaan nie meer konserte daar kyk of skoue beleef nie. Ons gaan karre kyk. Jy gaan voertuie daar kan kyk ja. Hoorie kom, hoeveel voertuie koop julle aan in 'n maand? So ja, ek het die naweek toe iemand met dieselfde ding gevra en toe dink ek terug aan wat 'n groot mylpaal het vir ons was toe ons 1000 voertuie 'n maand koop. En ons grens nou al in die 8500 voertuie 'n maand. So ek dink met die Dome en Nelspruit wat ons binnekort gaan oopmaak en George wat ons middel volgende jaar beplan om oop te maak, gaan ons verseker die 10000 merk oorskry. Ja. Vertel ons 'n bietjie van die proses want ek weet baie mense wat ek al mee gepraat het wat sê hoorie maar WeBuyCars het my kar gekoop en dis baie maklik. Hulle sê net hoorie die ou het by die huis aankom en ja. Dan is die kar weg, die geld is in die rekening. Is dit so maklik? Hoe werk die proses? Dit is presies wat dit is, François. So ek wens eintlik het jy net dalk 'n kar wat jy nou wil verkoop nie. Dat is jou kan wys, maar om jou idee te gee, ek verduidelik dit altyd so, as jy vanoggend 8:00 besluit jy wil jou kar verkoop, ja, dan gaan jy teen 10:00 geld in jou rekening hê en die kar is van jou perseel af. Nee. Dit is hoe vinnig dit is. So vandat jy 'n lead op ons webtuiste laai, 'n online lead, dan binne 20 minute gaan 'n aankoper jou skakel en binne 'n uur, afhangende van hoe sy dag lyk, as hy by jou perseel het, sy dit werk is of huis. En ons doen al die papierwerk elektronies en ons is met al die banke so die geld is onmiddellik in jou rekening beskikbaar. Kan jy glo? Kan ek vir jou sê hoeveel geld ek in my rekening wil? Jy mag. Hoorie Karl, julle praat ook van buying pods. Wat is dit? Ja, so 'n buying pod, ek wil dit amper beskryf as 'n baie klein warehouse waar ons nou nie voertuie verkoop nie, maar ons koop net voertuie daaraan. So ons het so 24 buying pods nasionaal. Wat by sekere malls en winkelsentrum staan en dit gee mense geleentheid om hulle voertuie daar te verkoop as hulle nie gemaklik voel met 'n aankoper wat na hulle huis toe moet kom wat hulle nou nog nie ontmoet het nie ensovoorts. Want mens leef maar in 'n era waar jy versigtig is, nê. Presies. En ons warehouses tans is nasionaal is maar ver geleë van mekaar af voordat in die verskillende stede is. So die pods is ons het 'n Groblersdale pot. Ons het 'n Oos-London pot. Ons het 'n Vryheid pot. Ons het so 24 pots nasionaal. Baie pots en baie ouens wat karre aankoop. Korrek. Genade. Wat sê jy vir die einde van die maand 200? Ja. 200 ouens wat opgelei is. Ja, definitief. Ja. Sjo. Ja. So binnekort 10000 merk oorskry. Ek weet jy het nou gesê, hoe lank dink julle gaan dit wees? Ek dink wel ons doel vir voor die einde van hierdie maand is 8500. So ons is baie bevoordeeld ten spyte van COVID en die dinge wat gebeur in die land, beweeg ons van krag tot krag maand tot maand. En mense is dankbaar daarvoor. Baie dankbaar, definitief. Jo, dit dan Karl Liebenberg, hy is die nasionale aankoopbestuurder van WeBuyCars. As jy meer wil weet, webuycars.co.za. WeBuyCars, big or small, we buy them all.